Goeienaand, lieve gemeente, baie welkom bij jullie Hemelvaartdienst van ons. Kom ons sing. Handelinge 1. Beste Theophilus, in my eerste boek het ek jy vertel van alles wat Jesus begin doen het, leer het, tot op die dag dat hy opgeneem is. Voor sy hemelvaart het hy deur die Heilige Gees aan die mans wat hy as apostels uitgekies het, opdragte gegee.
In die loop van 40 dagen na sy lydenstyd het hy by verskeie geleenthede aan die apostels verskyn en op baie maniere aan hulle bewys dat hy regtig lewe. Hy het telkens met hulle oor die koningsheerskappy van God gepraat. 'N keer toe hulle saam was, het hy aan hulle die opdrag gegee: Moenie Jerusalem verlaat voordat julle van die Vader ontvang het wat hy beloof het nie. Julle onthou mos dat ek julle vroeër daarvan vertel het. Johannes het met water gedoop, maar jy sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle keer weer by mekaar was, het die apostels Jesus aanhou vra: Here, is dit nou die tyd dat U Israel weer 'n onafhanklike volk met 'n eie koning gaan maak? Die Vader bepaal hierdie datums, het hy geantwoord. En die bedoeling is nie dat julle dit moet ken nie. Maar wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang en oral mense eerstehands van my vertel. In Jerusalem, oor die hele Judea, in Samaria en tot die uithoeke van die aarde. Vers 9. Hy het dit gesê en is toe in die hemelruim opgeneem terwyl hulle toe kyk. Hy het in 'n wolk verdwyn. Toe hy wegraak en hulle nog stipt na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die twee mans sê toe: Galileese manne, waarom staar julle na die hemel en kyk? Jesus is van julle weggeneem die hemel in. Hy sal egter net so terugkom soos julle hom die hemel sien ingaan het. Goeiemôre gemeente. Vandag is Hemelvaart. 40 dae na Christus se opstanding, wat 40 dae na lydingstyd was. Dit is interessant om te dink hoeveel keer die nommer 40 in die Bybel voortkom. Dalk jy sal my dink hoeveel kere jy al 40 gehoor het in 'n Bybelse konteks. Of dit nou Jesus was wat in die woestyn ingegaan het, Moses en die volk wat 40 jaar in die woestyn geleef het, Noag wat daar reën gekom het vir 40 dae en 40 nagte, Esegiel wat sy sy moes gelê het vir 40 dae. Jona het ook 40 dae aan Ninive gepreek. Moses was op die berg gewees vir 40 dae. Die nommer 40 het 'n spesiale plek in die Bybel en hoe meer mense dit begin raak, hoe meer besef jy dat die 40 dae kom net vir 'n groot wending, kom net vir 'n groot nuwe geleentheid in die geskiedenis en storie van die rolspelers wat betrokke was in die 40 dae. Nou, na Jesus se 40 dae van leiding, sê die teks vir ons, het hy verskyn aan sy disippels en apostels om hulle regtig te oortuig dat hy regtig lewe. En dit het opgevaar. Wat, as ek moet eerlik wees, my 'n groot mate van ongemak gee. Die idee van Jesus om onder sy voetsole vas te kyk terwyl hy opvaar in die hemel in. Ek praat met 'n vriend gisteraand en hy sê hy voel daarmee ongemaklik want die rigting voel verkeerd. Kon Jesus nie net maar nog 'n klein rukkie gebly het nie? Net nog aangehou het om wonderwerke te doen en self te leer? Dan sou sy al hierdie misverstande in die kerk gehad het moontlik en ander oortuigings nie. Dit sou net soveel makliker gewees het. As hy maar net nog 'n bietjie langer kon bly, hoekom moes hy gaan? Hoekom kon hy nie eerder sy tuiste tussen ons maak en aanhou bly hier in ons midde nie? Want om eerlik te wees, sy plan is nie so efficient nie. Hy wil dit alles oorlaat aan sy disippels. Dit voel of ons 'n bietjie meer micromanagement mee kon gewerk het, of nodig gehad het. Ons het soms die tendens om dinge bietjie te kan opmors en die pad byster te raak. Ek kan net sê, disciples imagine wat staan daarso en Jesus se voetsole vaskyk. Stip, sê die teks, hulle kyk stip na die hemel. Ek dink daar was 'n oomblik van ongemak en dalk bietjie van angs, wat hulle miskien sou vra, maar wat nou? Jy weet, wat moet ons nou doen? Dis nie asof hulle heeltemal miskien reg was hiervoor nie. Ek bedoel, in vers 6 praat hulle nog van Here, maar wanneer gaan Israel weer 'n onafhanklike volk word met sy eie koning? Ek bedoel, hierdie ouens nog nie alles uitgefigureer nie. En hier los Jesus hulle. Hier los hy hulle en ek kan dink dat hulle sit met 'n gevoel van abandonment. Jy weet, maar Here, ons moet nou die ding saam gedoen het en nou hier gaat hy, jy weet, en nou los hy ons net hier, wat moet ons nou doen? Ek dink in die week in die 12 artikels
die apostoliese geloofsbelijdenis, wat natuurlijk ons uitste geloofsbelijdenis is. En een opsomming is van wat ons ten diepste glo oor die evangelie en oor God. Dit is een wonderlijke touchstone voor ons om van te trek wanneer ons het nodig het, wat ons ten diepste glo. So ek wil gou dit vir ons voorlees, en ek seker jy ken het uit jou hart uit, soos een goeie kategeet. En ek wil graag hê dat jy samen moet luister vir die een wat die moeilikste is om te glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtig, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat geleid door Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opstaan uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, vandag geteks, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Maar daar is een, vir my, duidelike artikel, wat amper nie pas sal met die res nie, wat amper nie heeltemal daar fit nie, en hy wonder of jy hom kon opmerk. Een van die belydenisse wat ons maak voortdurend, as ons die belydenis opsê, is dat ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk. Ek glo in die kerk. Dit is soms makkelijk om te glo in Jesus en in God en in moeiliker goede soos hemelvaart en opstanding en, maar om te glo in die kerk voel amper of het op een laar of mindere vlak is. Want het is makkelijk om God te glo, maar kan ons glo in ons? Of, anders gestel, kan ons glo dat God in ons glo? Dat hy vertroue in ons geplaas het? Dat Godse plan op die ou einde nie was om altyd te bly nie. En alhoewel ons graag so wil gehad het, hy moest nog een rikkie langer bly, was sy plan altyd gewees om ons te los, om sy hande en voete te wees. Van die begin af, van Adam en Eva se tyd af, is God besig om vennote te soek in sy herskepping van die wêreld, in sy heel en regmaak van alles. God soek vennote. En hier staan die disciples aarzelend onder die groot blauw lig, kyk hulle stip in die verte in, so ek sê dalk met 'n mate van angst, en hier verskyn twee manne en sê, hoe kyk julle die lig in? Waar dan kyk julle? Dis amper as wil sê, ok, maar julle moet nou gaan, jy weet, nou is dit julle beurt. Na die 40 dae, wat ek sê, een sekere tydperk aandui en betekenisvol is in die geskiedenis van die Bybel, en die skrywe van die Bybel, is die idee dat ek denk jy een wending plaasvind, dat van Jesus' bediening af, na sy lichaam, sy kerk toe. Die twee engele sê amper, het is nou julle beurt, God vertrou julle. Julle moet dit nou uitfigure. Jesus nog altyd, en ek kan uit die vrees miskien anticipeer, wat ek dat so gehad het, daar projekteer ek heel te mal, om nou die groot werk van Christus te moet opneem. Ek bedoel maar, is dit nie maar die geskiedenis van Jesus en Godse werking met mense, wat hy mense roep, wat nog nie gereed voel nie, wat nie heel te mal in onself glo om te dink, hulle kan nou deel wees van die groot werk van God nie. Ek dink aan Moses, aan Esther, aan Abraham, aan Maria Magdalena, aan Paulus, aan Petrus, Jona, elkeen wat geskerm het, in weerstand gebied het, teen God amper, wat hy hulle roep om sy groot werk te doen. God het een baie definitiewe teaching style so, a learn as you go as jy wil. Maar dit is toch ook hoekom ons bekend is as mense van die weg, dat ons op pad is om het uit te figure.
en om sy hande en sy voete te wees. Die significance van hemelvaart is dat God se mandaat vir sy volgelinge inskoop. Dat ons werk begin. Dat hy nie is om voort te gaan met sy wonderwerk en sy leringe nie, maar dat hy het oorhandig dat ons die groot werk kan opneem, dat ons kan step up, dat ons een nieuwe regime en een nieuwe hoofstuk kan inlei in die geskiedenis van die wereld in. Een skrywer sê het so, hy sê, Jesus sy afwesigheid maak jy sy teenwoordigheid moontlik deur sy lichaam, dat ons sy voete hier op die grond kan wees. Dalk is hierdie krisistyd goed in die sin dat ons as kerk uit ons slaap geroep kan word. Dat ons ons plek kan opneem as vennote van God om sy wêreld heel te maak, nie te maak, te versoen. Wat natuurlik die groot plan is, om alles onder Christus te verenig. Dalk is die krisis goed dat ons herinner word aan ons diepste roeping, dat ons hier is vir mekaar. Dat ons hier is om te kyk na die wese, die weduwee en die arme. Dat ons hier is om sy voete te wees vars geanker hier op die grond. Mag hier die hemelvaart ons elkeen oproep om te rise to the occasion. Om ons roeping op te neem as gemeenskap. Om sy voete hier op die grond te wees. En mag het waar wees vir ons elkeen, soos in Efesiërs 5 vers 14, dat word wakker jy wat slaap, staan op tussen die dooies uit, en Christus sal jou verlig. Kom ons bid saam. Vader, ons word herinner in die tyd van hemelvaart, dat U vir ons 'n groot geleentheid en voorreg gegee het om saam met U vennote te wees in die wêreld. Ek bid Here in hierdie tyd dat U sal wees by die leiers van ons land, met die wat in gesagsposisies is, dat hulle sal lei om met wysheid en insig op te tree ten bate van ons allemaal. Help ons Here om as kerk ook ons plek te vind daarin, dat ons U kan anker en kan beliggaam in ons wêreld. Dat ons teenwoordig kan wees vir hulle wat U die nodigste het. Lei ons vandag, Here, is ons gebed in Jesus naam. Amen. Genade en vrede vir julle. Van hom kom jou hoop, jou sien.